Goeiemôre almal en welkom by vandag se Skaak Les. Vandag gaan ons praat oor twee terme wat in elke skaakwedstryd gebruik word. En daai twee terme is as jy in skaak gesit word of in skaakmat gesit word. Nou as een van twee spelers se koning in bedreiging is om afgevat te word deur die opponent, sê ons die koning is in skaak. Die reëls van skaak sê dan dat jy dadelik uit skaak moet kom as jy in skaak geplaas was. As dit nie moontlik is nie, is die koning in skaakmat en die wedstryd is dan verby. Dan wen die speler wat die opponent in skaakmat gesit het. So kom ons kyk na hierdie posisie wat ek hierso op die bord uitbeeld. Soos julle kan sien, het hierdie speler klaar 'n paar stukke beweeg en hierdie speler 'n paar stukke beweeg. Maar soos julle kan sien, is die swart koning in skaak deur die wit biskop, want hy is in bedreiging om afgevat te word deur daardie stuk. So, daar is wel 3 maniere hoe 'n mens uit skaak kan kom. Die eerste manier is om die koning na 'n blokkie toe te skuif waar dit nie in skaak is nie. So soos julle kan sien, is hierdie koning nou in skaak, maar ons kan hom skuif na 'n blokkie waar hy nie in skaak is nie. So ons kan hom skuif van E8 of E8 na E7. So hierso is die koning veilig, want nie een van wit se stukke bedreig meer vir hom nie. Die tweede manier hoe om uit skaak te kom, is om die stuk af te vat wat die koning in skaak gesit het. Soos ons net gesê het, het hierdie wit biskop die koning in skaak geplaas, maar die swart pion kan die biskop afvat en dan is die koning nie meer in bedreiging nie. So dit is die tweede manier om 'n koning uit skaak te haal. Die derde manier is om 'n stuk te plaas in die pad van die opponent se stuk wat jou in skaak gesit het. So in hierdie geval kan ons hier die biskop plaas op D7, want dit blok die pad van die wit biskop wat die koning in skaak gesit het. So soos julle kan sien, is hierdie biskop nou in die pad van die lyn. So nou is die koning weer eens nie in bedreiging nie. 'n belangrike beginsel ook om te onthou, is dat jy nie jou eie stuk in skaak kan plaas nie. Dis altyd die opponent se koning wat jy in skaak plaas en dan in skaakmat, teensy die koning een van daai 3 maniere kan gebruik om uit skaak te kom. Dis vandag se skaakles, die skuwe skaak en skaakmat. Laat dit goed gaan.